Die tema is nou met ander woorde gemaak, dis nou die tyd, om juist die belangrikheid daarvan te beklemtoon, en ek het nou die storie van Cinderella vir hulle probeer vertel, maar die ding het nou 'n ander draai wat hy maak. Daar is ook 'n liedjie met die naam Cinderella, geskryf deur Stephen Curtis Chapman. Nou ek het nie sy woorde gebring, of ek het van sy woorde gebring, maar ek het nie die liedjie hier gebring om te speel of ietsie, want jy kan dit self gaan Google, dalk kan e-deel dit op 'n stadium, ek weet nie of jy sy goed ken nie, maar of jy dalk iets daarvan kan optel op 'n stadium nie. Maar wat gebeur het is, hy's 'n bekende Amerikaanse Christelike sanger, en een dag na werk moes hy sy 2 dogtertjies bad en in die bed sit. Maar hulle het probeer om die tyd uit te rek. So wat hulle te doen is, hulle trek hulle Cinderella, hulle aspoestertjie rokkies aan, en hulle wil nog speel, en hy jaag hulle aan, want hy wil teruggaan na sy studio toe, want hy het nog werk om af te handel, en hy moet nog sy musiekgoed in plek kry, en opnames, en al die klas van goed, en hy jaag, en hy weier daardie aand om vir hulle selfs 'n storie te lees, want dit is haastig. Maar Steven vertel dat toe hy die kamer uitstap, voel dit vir hom, die Here praat met hom en herinner hom aan sy oudste dogter Emily, wat op daai stadium al 20 jaar oud was, en herinner hom hoeveel van hierdie oomblikke in sy lewe met haar het hy gemis as gevolg van sy werk. Dat hy nie by die huis kon wees nie, wat hy nie tyd kon gee nie, wat hy net te besig was, en hy hoor binne in homself, moenie dieselfde fout maak nie. En hy draai om, en hy lees vir hulle storie, en toe gaan hy terug, en hy skryf die lied Cinderella, 'n pragtige lied, en hy skryf dit ongeveer 'n uur. She spins and she sways to whatever song plays, without a care in the world, and I'm sitting here wearing the weight of the world on my shoulders. It's been a long day and there's still work to do. She's pulling at me saying, Dad, I need you. There's a ball at the castle, I've been invited, and I need you to practice my dancing. Oh, please, Daddy, please. So I will dance with Cinderella while she's here in my arms, because I know something the prince never knew. Oh, I will dance with Cinderella. I don't want to miss even one song, because all too soon the clock will strike midnight, and she'll be gone. Wat hierdie verhaal kragtig maak is wat daarna gebeur het. Dis in 2008 wat dit gebeur het. In my maand, Maria Sue, sy jongste dogtertjie, word in die oprit van hulle huis doodgery. Die een van die tweeetjies wat hy mee gaan lees en speel het. Hy het gedink, hierdie lied het hy bedoel vir hulle, hy gaan die lied nooit weer kan sing nie. 11 Julie daardie selfde jaar, terwyl hy op die verhoog is en sing, ervaar hy dat God met hom praat deur die liedjies wat hy sing en hom konfronteer. Hoe kan jy verander sing om hierdie goed te glo, en jy glo en hoop dit nie self nie? Jy moet dit ook glo en hoop. En toe sing hy Cinderella, om vir ander te herinner hoe kosbaar tyd is, en dat God se timing, tydsberekening, nog steeds perfek is. Want hoe het hy op daai oomblik geweet, destyds toe hy die liedjie wou skryf, of aan geskryf het, hoe het hy geweet, dit gaan aanleiding gee tot die liedjie? Hoe het hy geweet, daar gaan 'n moment wees, waarin hy nog 'n oomblik saam met sy dogters gaan wees? Hoe het hy geweet, sy gaan net daarna sterf? Hy het nie geweet nie, want dit is als deel van 'n ander plan, wat nie in ons oë altyd is nie. Maar is nog steeds binne God se timing. En daarom het hy die liedjie gesing, en bly hy die liedjie sing, om ons te herinner, dat God se timing, sy tydsberekening nog steeds perfek is. En ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor gesels, na aanleiding van, dis nou die tyd. Want ons het die lied nou gehoor. En ek weet nie wat vandag na 12 uur toe met jou gaan gebeur nie. Afgelope week was die wêreld in rep en roer oor 'n bekende sanger gesê het, dis die wegraping. Iemand het op 'n stadium gesê, maar sê net vir my of vir Jenny gaan gebeur, want ek my kar laat diens, ek wil nie geld spandeer nie. Maar die wegraping is vandag nog steeds net so naby soos destyds. Ons het 'n professor gehad wat gesê het, Jesus is nou net so naby aankom soos destyds toe hy weggegaan het. Want tyd vir God is anders, ons sal nou 'n bietjie meer daaroor sê. Efesiërs 5, kom ons lees uit die skrif uit 2020 vertaling. Wees baie versigtig hoe jy leef. Leef soos mense wat weet wat God van 'n sinvolle lewe verwag, en nie soos mense wat niks daarvan weet nie. Moenie jou tyd mors nie. Maak die beste van elke geleentheid wat jy kry, want ons leef in moeilike en slegte tye.
Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle moet doen. Punt nommer 1, wakker word. Herken God se oomblikke. Wakker word. Die antieke Grieke het, en ek het nou vanoggend met die kinders gepraat daaroor, 2 woorde vir tyd gehad en geskep. Die een is Kronos, dis die tyd wat ons almal ken. Dis hy 24 uur in 'n dag, dis hy 365 dae in 'n jaar. Dis hy meetbare tyd. In die ou dae het hulle mos die staanhorlosies gehad, daai grootes, ek weet nie of ek laas hier vertel nie, maar daai jare as die mense gaan vry, ekskuus by mekaar kuier, dan het daai horlosie gesê, gaan slaap, dis laat, gaan slaap, dis laat. Toe ek 'n student is, toe daai kleiner horlosies wat met 'n jy opwen of wat met 'n batterytjie werk, en jy kon sy klik hoor. Hy het gesê kap het uit. Ek weet nie wat die ouens nou doen nie, want die goed het nie meer klank by hulle nie. Maar anyway, die bottom line is, dis Kronos, dis kronologies, dis in tydperke afgemeet. Ons meet dit in terme van sperdatums wat goed klaar maak, periodes wat ons moet hê, aftye, aantye, vakansietye, Kerstyd, you name it. Maar dan is daar Kairos. En dis die woord wat ek wil hê ons moet oplet. Kairos is God se oomblik, God se perfekte timing. Dis wanneer in my oë hemel en aarde, daar spaak tussen die twee gebeur. Wat 'n moment is waar jy net skielik weet, iets is anders. Ek moet luister, ek moet aandag gee. Ek moet oplet. Kairos is wanneer God jou roetine onderbreek en so in jou bewussyn aanraak dat iets in jou verander word en jy iets anders verander. Jesus het sy Kairos oomblikke gehad. Hy was vol daarvan, die troue in Kana. Kana is sy eerste wonderwerk, maar dan staan die woorde daar, sy tyd het nog nie gekom nie, sê hy vir sy ma. Want wat gebeur? Die wyn het opgeraak by bruilof. Nou kan jy dink aan 'n party sonder wyn daai tye. Dit was hulle go-to drankie. En toe verander hy water in wyn. Dit was sy eerste wonderwerk. Het ek vir julle vertel van die ou wat by die kerk opgedaag het met 'n bierbottel? Daar by Kusweg Kerk, as jy mooi kyk, aan die kant van die kerk is daar so 'n gebouetjie ding waar aan die motor is van die orgel. Dis soos as jy opstap na die kantoor toe, tussen die kerksaal en die kerk. Agter dit is 'n kraan. Ons het later jare 'n ding oor die kraan gesit, Sanet sal onthou, want die ouens het so water, hulle vat water en dan los hulle die kraan oop. So ons het baie skade gelei met water, so ons later die kraan toegesluit. Maar op die stadium was die kraan nie toegesluit nie. Ek kom aangestap uit die gebou uit, ek is klaar gemaak daar, en kan nie onthou of dit 'n trou of iets was nie. En ek stap buitentoe, hier kom 'n ou van die pad af, een van die ouens wat oral slaap, en hy het net so, hierdie, ek weet nie wat hy bierbottels noem, 'n kort of wat ook al. Yes, ek kan sien wie die man is wat dit ken. Kyk ook net hy kop. Ja wel, hy kom met 'n kort daar aangestap. Hy vra vir my, meneer, kan ek die ding vol water maak? Ek sê van, weet jy wat jy vra? Hy sê, hoe wil meneer nou? Ek sê, ja, maar jy moet onthou, hier is 'n kerk. En by kerke gebeur wonderwerke. Jy kan water kry daar, maar ek kan nie waarborg dat daai water nie in wyn gaan verander nie. Regtig oubie, sê hy vir my. Maar dit is hierdie momente, momente waar God die tyd deurbreek en iets verander. Samaritaanse vrou, hy sê vir haar, die man wat jy nou het is jou eie nie. Mans en vrouens praat nie met vreemde vrouens daar op daai stadium in hulle lewe nie, maar dit is by die put, dis buite. Jesus se disippels gaan kyk vir ander goed, vir kos om te kry en al iets meer. Hy raak hierdie vrou aan deur met haar te praat en sy verander haar lewe, sy vertel vir die dorp, die hele dorp kom tot bekering. Dis God momente. Saggeus in die boom, daardie boom, Daniel, jy was by daai boom. Sycamore tree noem hulle dit in Israel. Ek kan verstaan hoekom jy ons op daai takke kan sit, want dit is groot takke. Dis dieselfde bome is, maar nou een wat hulle altyd vir ons wys. Maar weet jy, toe daai mannetjie daai nie vir Jesus kon sien nie en hy klim in daai boom, hy was 'n tollenaar. Hy het belasting ingevorder, maar hy het 'n skelm gedoen. En toe klim hy in daai boom en hy kom tot bekering, want Jesus sê, vandag moet ek by jou by die huis wees. Dis 'n goddelike afspraak wat God het met hom. Ek weet van 'n paar politici wat ook in daai boom moet klim. Wat ook tot bekering moet kom in terme van finansies. Maar dis God oomblikke. Saggeus se lewe verander. Hy gee vir die mense veelvoudig terug wat hy van hulle afgevat het. Dis nie Kronos nie, dis Kairos. Dis God se perfekte tydbreking wanneer God uit die ewigheid die tydelike aanraak. Dis wanneer ons sê, o, maar dis toevallig. Dis nie toevallig nie. Dis God wat inbreek en inbreek in jou tyd.
Want wanneer ons net in 'n kronos wêreld leef, raak dit gevaarlik. Dan meet ons sukses aan produktiwiteit. Hoeveel goed kry ons in sekerheid afgehandel? Ons weg waarde aan besigheid. Ons skryf ons kalender so vol en ons dagboeke so vol want ons voel waardevol hoe besiger ons vir ander mense kan sê ons is. Dis 'n kronos lewe. Ons meet ons vooruitgang aan spoed. Maar God nooi ons om tussen dit als deur. En onthou, God is nie teen kronos nie, hy het vir ons kronos gegee, die gewone tyd gegee. Maar God help ons om in die kronos tye deurlopend te kyk vir die kairos, die inbreek oomblikke, die deurbraak oomblikke wat God ook vir ons gee. En dit raak wanneer ons so besig raak met ons dagboek, met ons kronos tye, dat ons so Stephen Curtis Chapman vergeet en kronos wil wees en kinders vinnig in die bed wil sit want ons wil gaan werk en natuurlik moet ons gaan werk. Maar daar is dalk net daai oomblik wat jy moet vertoef want jy weet nie of dit jou laaste oomblik met iemand saam is nie. En daarom het hy die kairos oomblik met sy dogtertjies nie misgeloop nie. As jy in my eie lewe wat ek kan herinner waar God as dit ware in my lewe ingegryp het, ek kan baie van dit vertel, ek dink jy ook. Waar jy soms net dink aan 'n vriend en dan bel jy die persoon en dink die persoon maar, hoe het jy geweet? Nee, as ek geweet ek het net jou naam het almekaar by my opgekom. Een situasie terwyl ek aan werk en preek, onthou ek, toe ek destyds in my doktersgraad gewerk het, ek was alleen in 'n gemeente, so jy ek het soggens 5 uur opgestaan en gewerk en naweke gewerk, al daai Saterdag gewerk, al sy doktersgraad om dit klaar te kry. En ek werk toe uit, daar sal so 3 weke nog nodig wees om dit af te handel. Daai tyd was nou nie internet te goed nie, so jy moet Stellenbosch toe gaan, boeke uitneem, jy moet weer gaan teruggee, ander boeke uitneem, jy moet goed nog fisies met die hand, onthou jy op jou ou tikmasjiene tik nie, die deesdae se fingerpads, iPads of wat ook al goed nie. En ons het 3 weke in 'n vriend se huis in Stellenbosch. En ek dink dit gaan hemels wees want ek's naby die universiteit want ons is aan die ander kant Swellendam waar ons bly, normaalweg in die gemeente. En in daai 3 weke waar mense rekening gehou het hier Junie, Julie is, toe reën dit 2 van die 3 weke in Stellenbosch. Niks vreemd vir Stellenbosch nie, maar vir ons. En hoe hou jy dit met 3 klein ADHD goedjies? Jy wil naderhand iets aandoen want jy kan nie konsentreer nie. So dit raak 'n nagmerrie. En ek is moedeloos, ek ry in Stellenbosch in daar van Klapmuts se kant af, ry ek in Stellenbosch in op pad biblioteek toe. En voor my swaai 'n Volkswagen en ek sommer vies vir die ou want ek sou op pad so toe ek moet terug. Ek wil klaarmaak, ek het net die 3 weke. My promotor, laat ek eers dit vertel, was toe hy student was hy die slimste ou blykbaar op Stellenbosch. Uit 20,000 studente was hy nommer 1. So jy's nogal slightly slim as jy dit is. Ek vra eendag vir hom, professor, hierdie goed maak my moedeloos. Hoe goed kan jy onthou? Hy sê, hoe bedoel ek nou? Ek sê, as jy boeke lees, hoeveel onthou jy? Hy sê, wel, as ek 50 boeke lees, hoef ek al nooit weer te lees nie. Nou, hy lees meer as 50, by the way. Ek sê, en die voetnotas, want dit is akademiese boeke, hy sê, ek hoef dit ook nooit weer te lees nie. Dis hy man se tipe geheue. Is 'n nagmerrie sulke mense, is daar enige van julle wat so is? Want die groot probleem is, jy vergeet nooit jou sondes nie. Dit is almekaar. En hier draai hy Volkswagen voor my in. En agterop, is 'n groot bumper sticker wat sê, if everything else fails, lower your standards. Beteken jy moet jou moraal prys gee, jou waardes prys gee nie. Dit beteken net meet jou aan die regte goed. En in daai oomblikke besef ek, jy meet jou aan hierdie prof. Jy is nie daai prof nie. Jy het ander gawes, jy het ander talente, jy het ander vermoëns. Jy is nie daai een nie. Ry Bib toe gehaal boeke, vat die kinders vir Romeis. Elke dag vat ons hulle vir iets. Staan nog steeds 5 uur op, geslaap nog steeds 12 uur. Slaap die minimum, maar ek het joy tussenin. Wat as ek nou terugkyk, besef ek, dit is die kairos oomblikke. Omdat daar 'n Volkswagen, en vir my was dit soos 'n engel wat voor my verskyn het om te sê, if everything else fails, lower your standards. Meet jou aan die regte goed. God kan in 'n oomblik tyd verander. In 2 Petrus 3 is gesê, moenie een ding vergeet nie. Vir die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. En in terme van wat die afgelope week ook gebeur het, dit was toe ek die preek gemaak het, nog geen in die nuus nie, en toe begin dit nuus raak van die sogenaamde wegrappinge, al daai goede. Die Here, in die verskyning van Jesus, die Here stel nie vervulling van sy belofte uit soos party mense dink, nie, hy's geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore moet gaan nie, hy wil hê almal moet hulle bekeer.
Wat beteken jy moet bly uitstel nie? Want jy weet nie wanneer jou oomblik is nie. Daarom die tweede punt, gryp dit. Koester elke kosbare oomblik. Dans met jou Cinderella. Sy lied vang dit perfek op, die lied van Chapman, want hy kon dans met sy dogtertjies terwyl hy kan. Hy kan sing vir hulle, hy kan lees vir hulle, hy kan speel met hulle, want in 'n oogwink gaan sy prinsessies groot wees. Dit gaan oor families, dit gaan oor die nou. Dit in die kronos jaag ons die lewe aan, maar in Kairos vat ons momente waar ons momentum aan die lewe gee. Waardeer oomblikke. Want een van die groot leuns wat ons het, is ons dink, ons sal altyd môre hê, ons sê altyd later, maar later gebeur, nou spel ons tye uit vir die regte tyd en dis meer, en dit gebeur nie. Want in 'n oomblik kan alles verander. 2,5 weke terug, die Woensdag aand 10:00, gaan Wilma, en Wilma is altyd haastig in die huis, sy is altyd haastig, in elk geval, en sy gaan in die huis, om badkamer toe te gaan, en ek hoor net een helse slag, kwaa, vlieg op, gaan kyk wat aangaan, daar lê sy soos 'n babietjie opgetrek, en krul van die pyn op die vloer. Gegly, geval, ons weet nie wat gebreek is alsie. Sy sê, ek gaan net bed toe, help my net tot in die bed. Ek lê daai nag, ek raak eers wakker vir 'n baba se huil nie, maar ek raak daai nag almekaar wakker om te kyk, haal my vrou nog asem, al goed, 4:00 sê sy moet badkamer toe gaan, ek help haar reg op, sy gee net 'n gil van die pyn, en sy val agteroor, en sy's lights out. Maar nie soos 'n gewone lights out nie, ek het al baie mense help doodgaan, ek bedoel, ek was al by baie mense wat doodgaan. Ek het al jy sien wanneer die oë gaan, jy ervaar die hartklop hou op. Al daai goed, alles gebeur in daai oomblikke. Ek bid, ek vry vir haar, wanneer Here net nie nou nie. Ek wil as ek haar wou dood het ek 'n kussing gebruik. Maar ek is lief vir haar. In daai oomblikke verander ons hele lewe vir 2,5 weke al. Maar hoor nou, ons gaan met haar hospitaal toe, vroegoggend, ICU toe, en volgende dag word sy ontslaan, maar sy kan nie beweeg nie, sy is so seer, soos wat ook al. Ons het die voor die tyd geweet, dat ons het 'n afspraak gehad, ons dokterspel kom die Vrydag aan kuier. Dis die Woensdag aand wat gebeur het. Ons het nie geweet voor die tyd, dat dit gaan Woensdag aand gebeur nie. Ons dokterspel kyk haar net so een manier, en hy bou haar bed vir haar oor, hy laat haar regop sit, hy druk, hy sê, dan sê hy, rip, want wat gebeur in die hospitaal, net een foto so geneem, net een van hy elmboog geneem, niks verder nie. Maar die probleem is, jy kan nie altyd 'n ekstra haarkrakie sien nie. En so, ons weet nie wat is als geskeur van die sagte weefsel, al die klas van goed is die, want sy is huis toe gestuur met minimalistiese medikasie. En gelukkig is die ou daar. En ek het na my rugoperasie, het ek nog, daar's 'n skedule 6 pil met die naam van Oxynorm, ek wil eintlik nie sy naam sê nie, want mense raak verslaaf aan Oxy, maar ek kan verstaan hoekom hulle verslaaf raak aan Oxy, dis die heerlikste pil, jou mond raak so vrymoedig, jy voel vere verander. Ek gesê, na daai tyd met 'n rugoperasie, ek sê, lekkerste pil, bring dit on, maar dit nie ophou nie, want as hy uitwerk, dan het jy hel. So jy neem kennis van die pyn, maar jy worry nie oor die pyn nie. En hy vra vir my, het jy nog van dit in die huis, sodat hy net die volgende dag vir ons ander goed kan voorskryf, want dit goed is te lig in die broek. Want sy argument is, as jou lyf nie totaal ontspan van pyn nie, genees jy nie so gou nie. Want alles bly so jy bly inflammaterend teen jouself werk. Gaan al beter. Van die oksies, het vir haar laer dosis voorgeskryf, nie my fancy pille nie. Maar, het gaan beter. Maar ons het daai aand gesels oor mense in ons gemeente wat die afgelope jaar gesterf het. Ironies genoeg daai aand gesels. Ons gesels oor 2 van ons vriende wat in die afgelope maand oorlede is. So jy kan self dink wat deur my kop gegaan het toe sy daar lê en ek gedink, oh man, net nie nou doodgaan nie, asseblief. Nie asof ek 'n hand aan het nie. Of wou jy nie. Anyway. Paulus sê Efesiërs 5:16 maak die beste gebruik van elke geleentheid. Die woord daar is exagorazo, beteken vat daai tyd en gebruik, haal die volle waarde daaruit. Dis soos iets wat jy uit 'n skil uit eet, jy eet omtrent die skil op om daai laaste bietjie nog uit te kry.
Op 'n stadium met McDonald's, ek dink dit was McDonald's, het 'n roomhuisie gehad met sulke sprinkles binne in, sulke ronde balletjies. Ek weet nie of dit nog bestaan, ek was jare laas by 'n McDonald's. Maar toe die kinders in die huis was, is once a while daar omgery, en ek het myne net halfpad, want ek bære dit vir die regte geleentheid in die yskas. En toe ek by daai yskas kom 2-3 dae later, en my laaste bietjie van daai sprinkel wat ook al roomhuis wil hê, toe is die houer leeg, toe my kinders het skelm een vir een opgeëet. Dit is wat hierdie woord beteken, om dit tot die laaste uit te eet. Maar die ander woord wat saam in die sin staan, vir geleentheid, is die woord kairos. Maak die beste gebruik van die God oomblikke, wat in jou lewe is, waar liefde is, waar omgee is, waar jy kans gee om hulp te kry, of hulp te gee. Beteken ons moet wysheid hê, die wysheid om te sê, tyd is 'n gawe, nie 'n gegewene nie. Wysheid vra dat ons doelbewus prioriteite moet stel. Daarom sê Jesus in Matteus 6:33, soek eers die koninkryk van God, begin by God, dan pak jy al die ander goed rondom dit in, want dan raak dit sinvol. Want as jy andersom gooi, dan verloor jy dit wat belangrik is. Wysheid is prakties. Dit is 'n woord van bemoediging. Dit is 'n hand van hulp, is 'n gebed en geloof. Maar die punt waaroor dit gaan is koester elke oomblik, want dit is kosbaar. Dan raak jou kronos, jou horlosietyd, raak goddelike tyd, as jy dit begin doen. As jy bestuur, sê net vir jouself, ek bestuur, anders ry jy en jy weet nie wat jy doen nie. As jy koffie drink, sê net vir jouself, ek drink nou koffie. Net deur dit hardop vir jouself te sê, sit jou brein oor in die nou. Net deur te noem wat die daad is wat jy nou doen. Maar dan koester jy die oomblikke, en dan raak dit gewaardeerde oomblikke, God se oomblikke. Laaste gedagte, vertrou, God se timing is altyd perfek. As julle die Lazarus verhaal lees in die Bybel, julle onthou daai ou wat uit die dood het opgewek is, Martha en Maria was woedend. Hoekom? Want Jesus is 4 dae laat. Hulle verwyd hom en sê, jy moes 4 dae teruggekom en dan het hy nie nou dood gegaan nie. Maar wat sê Jesus vir hulle? Het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie, en hy wek vir Lazarus op. Tyd in God se tyd is anders as ons tyd. Leef soos Ester. Die koning trou haar, hy weet nie sy's 'n Israeliet nie, 'n Jood nie. Intussen beplan Haman om die koninkryk so in te rig dat die Jode almal doodgemaak word. Mordegai, haar peetoom, kom sê vir haar, Ester, dis vir 'n tyd soos hierdie dat jy dalk koningin is. Jy moet met die koning gaan praat. Wat gebeur as 'n mens sommer met die koning praat en die koning sê, jy moenie nou met my praat nie, dan word jy doodgemaak. Sy vat die kans, sy praat met die koning, haar volk word gered. Hulle hele situasie verander. Wie sê, dis nie nou met die oog op 'n tyd soos hierdie wat jy nou hier is nie. Wat jy vandag moet hoor, wat jy moet hoor nie. Want God het jou op 'n spesifieke tyd hier gesit, in 'n spesifieke plek. Kyk gou na jou linkerduim se vingerafdruk. Hoekom ek sê linkerduim is, 'n paar jaar terug het hulle begin om die huweliksregisters wat ons doen met ons die mense se vingerafdrukke ook neem. En daar staan altyd jou linkervinger. Hoekom? Meeste mense is waarskynlik regs of is van kleins af gevoeterd om regs te wees. Die van julle wat links was sal onthou. En die regtervinger se duim verloor die meeste. By the way, baie vrouens wat ons op toere wat saamgaan se vingerafdrukke is ook weg. Hulle vermoed dis seep wat dit doen. Deesdae begin die mansin ook verdwyn want hulle was ook nou al skottelgoed. Maar kyk net na jou linkerduim. Ek bedoel jy's uniek, as niemand in die wêreld wat daai vingerafdruk het nie. Kyk dit dink. Niemand in die wêreld nie. So hoe maak jy hierdie oomblik waardevol? Hoe verheerlik jy dit dat dit vandag in vertroue God se timing optel? Paulus sê in Kolossense 3 vers 17, wat julle ook al doen, in woord of daad, doen alles in die naam van die Here. Dis al hoe jy doen. As jy eet, eet dit in die naam van die Here, want jy geniet dit. Jy waardeer dit. As jy loop, doen dit in die naam van die Here, want jy loop in die genade dat jy nog kan loop. As jy asemhaal, herinner jouself net, ek haal asem deur die genade van die Here. As jy woord van liefde het, gee dit vandag vir iemand. As jy iets het om te gee, gee dit vandag vir iemand. As jy iemand moet vergewe, doen dit vandag. As daar gebed op jou hart is, bid dit vandag.
En daarom is daar 3 uitdagings vir jou vir hierdie week. Identifiseer jou kairos oomblikke. Met ander woorde, waar probeer God jou aandag trek? Leef 'n bietjie meer bewuslik. Wat 'n belangrike gesprek stel jy uit? Wat is dit wat 'n weerstand vorm wat jy weet, okay, ek moet dit eintlik doen. Dalk is God besig met jou te praat daardeur. Wat het dringend aandag nodig? Wat moet jy ophou doen? Tweedens, leef bewuslik in die hede. Stop 'n oomblik om te luister, om te waardeer wat jy het. Gebruik jou sintuie daarvoor en ervaar dit net. En laastens, omhels jou roeping. Waar het God jou nou nodig om 'n verskil te maak? Waar is jy besig om 'n verskil te maak? Leef en vier daardie roeping. Want wat 'n geleentheid het jy nie dalk juis in 'n tyd soos hierdie nie. God het vir ons beide Kronos en Kairos gegee. Maar Kairos maak ons reg ook vir die ewigheid. So I will dance with Cinderella while she's here in my arms. Because I know something the prince never knew. Oh, I will dance with Cinderella. I don't want to miss even one song, because all too soon the clock will strike midnight and she'll be gone. Dans vandag. Wys liefde vandag. Voor middernag slaan. Want jou Kronos kom in God se Kairos tot vervulling. Dis nou die tyd. Kom ons bid saam. Dink net 'n oomblik wat God nou in jou hart laat opkom. Word net bewus daarvan. Here, mag dit wees wat in ons harte opkom. Dit wees wat ons net met nuwe oë kyk, nuwe manier hoor, nuwe manier ervaar. As U oomblik met ons. Maak ons asseblief bewus en oop vir die Kairos momente in ons lewe, sodat ons Kronos, ons gewone tyd, gevulde tyd, vervullende tyd sal wees. Asseblief. Amen.